En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Gisteraand ry ek so teen die son in. En dit laat my dink aan 'n foto wat ek gesien het van 'n man wat sy twee hande so vat. Nou vir u mooi wys. So. En hy lyk of hy die son so tussen sy twee hande vashou. En ek dink, wow, dis nou mooi fotografie. Hoeveel keer het jy in jou lewe al iets probeer wat half onmoontlik lyk, né? Niemand kan tog die son tussen sy twee van hande vashou nie. Dis net nie moontlik nie. Maar die fotografie het dit laat lyk of hy die son tussen sy twee hande vashou. En hoeveel keer het jy al probeer en probeer en probeer en dit wat jy wil doen is net vir jou eenvoudig onmoontlik. Jy kry dit net nie reg nie. Weet jy wat? Ek en jy is meer as oorwinnaars deur Christus wat ons die krag gee. Filippense 4 vers 13 sê, ek is tot alles in staat deur Christus Jesus wat my die krag gee. Jy moet net nooit ophou nie. Hou aan glo. Hou aan glo dat jy dit kan doen wat jy wil vermag. 'n Rukkie later, net nadat daai man die son so tussen sy twee van hande vasgehou het, toe staan sy karretjie se kattebak so oop, is een van daai Toyota goedjies. En jy sien hoe vat hy die son so stukkie vir stukkie vir stukkie. En hy stoot hom tot binne in sy kar. Het dit werklik gebeur? Nee, dit was net fotografie wat hulle so gevat het op 'n afstand. Maar vir die leek lyk dit of hy die son ingepak het en huis toe gevat het. Moet net nooit soos 'n verloorder lyk nie. Hou aan glo dat jy kan en uiteindelik sal jy. Here, baie dankie. U maak van ons meer as dit wat ons eintlik regtig is. En ons dankie daarvoor. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê, hoor. Bye bye.